Hallo Klaarskop Rekord lezers, it's Wednesday afternoon and the time of day when we are updating you on what to expect in tomorrow's newspaper. Ons het een hartseer voorblad hierdie week. Ons met een brief bericht geskryf oor een gezondheidswerker wat gesterf het aan COVID-19, geliefde Julie Blignout, wat door haar vriende en collega's verwijs word as een engel op aarde. Sy het verlede week haar stryd teen COVID-19 verloor en ons plaas bring graag hulde aan haar en die fantastische werk wat sy gedoen het in haar loopbaan as verpleegster by die Life Ankron Hospital hier in Klerksdorp. Dan nog verder, nog hartseer nuus, is allemaal wat wakker geword het saterdagoggend met die nuus dat die bekende sanger en musikantie van Klerksdorp, Lenda Robota, dood is. Hy het sy eie lewe geneem. Ons plaas ook 'n uittreksel uit die selfmoordnota wat hy gelos het en wat op sy brief gevind is nadat hy homself geskiet het. Verder berig ons oor 'n hofsaak wat teen die munisipale bestuurder van Klerksdorp munisipaliteit of die Matlosana munisipaliteit gebring is. Die saak is teruggetrek, maar dis eintlik bloot net 'n formaliteit. En ons berig ook oor 'n troetelslak, glo dit of nie, weet nie, dis die eerste keer wat ek daarvan hoor, maar ons het bietjie gesels met Sancha Akkerman, wat die ongewone troeteldier het, Turbo, die troetelslak. Verder, ja, dis koud nie, ons het 'n foto van 'n tuinstel wat op 'n gefriesde swembad afgeneem is, en klink vir my in die aande gaan het maar nog koud wees, maar met die dagtemperature wat daar matig is en lekker sonnige, as jy sonnige sontyd in die stoep, op die stoep kan deurbring, doen dit. Ook topspeerder, Paul Noppe. Oom Paul is verlede week oorlede. Hy is hierdie week ter ruste gelê in Klerksdorp begrafnis. Hy was 93 jaar oud. Ja, dit is in ons Klerksdorp rekord hierdie week. Ek sien daar 'n beloning vir 'n gesteelde motorfiets. En ja, die isolasietydperk van 10 dae, wat eers 14 dae was, wat nou 10 dae is, kry gerus jou Klerksdorp rekord en lees al hierdie inligting en nog meer.